En nou ja, dadelik twee van hulle gebyt. Ons hengel maar net met die pinpoints en die rockets, want hulle kan hierdie afstande hanteer. 'n Bloekom tot en 'n banana tot. Okay, bloekom onder of bloekom en banana Bloekom saam? naaste aan die punt. Met 'n banana agterop, Okay. oranje banana Aha. en op die voerbal 'n bietjie bloekom en banana. Mooi voëls. Okay. Ek hoop nou nie hulle is op 120 die size nie. Ons is nou net besig om 'n nuwe bal aan te sit. Ons het nou net daai visie afgehaal, die hardloop die ander stok. Nee, wat? En hierdie ene het natuurlik Hy het anys op, anys, mooi. 'n Anys tot met 'n bietjie aptekers anys op die voerbal. Ag, dis tot, né? Koller tot met pineappel tot agter en koller en pineappel op die voerbal. Maar ons gaan dit nou weer aansit as ek nou net 'n kans kry. 'n Anys tot en dan op die voerbal bietjie anyskonsentraat. Partykeer sit ek aptekers anys, maar ek sien hy het nou 'n bietjie gevries vanoggend. So ek het O, sit met wys jy, hy is ja, hy is eg. So ek het so 'n bietjie anyskonsentraat en dan het jy hom gedoop in Net vla, net vla. vlapoeier. Nee, jy gaan vir jou lekker uitgly hier. Nou ons het op albei hierdie stokke nou onmiddellik reaksie gehad, mooi visie gevang. Ja, sê. Hierdie een is 'n banana tot met 'n bloekom tot. Okay, wit, lekker. Ek sit die bloekom tot naaste aan die punt Okay. en dan op die voerbal banana dip en bloekom dip. Okay. En dan gaan jy hom weer 'n bietjie doop, né, nee, vir daai ekstra lekkerte. Hierdie stok is 3, 4 minute. 3 minute terug ingegooi, hier hardloop hy alweer. En is Dit weer is nou met is daai weer op die anys. Anys, né? Net gou vir julle wys, hierdie konsentraat het skaars gestaan toe vries hy. Gee jou 'n idee hoe koud is dit vanoggend hier. Nou ek kry nou nog nie daai ander stok wat hy op die pineappel gebyt het klaar gelaai nie, want hierdie hardloop binne 2-3 minute. Polisman nou daar sê. Dat ek net daai lyn hier opkry. Kom 'n grootte. Los nou maar die bos. Ai, maar dis klein visse, jong. Maar dit wys jy is gesond, een van die dae kan die nuwe span hengelaars kan nou weer, oeps, druk ek hier net in die grond vas. Maar sy. Maar hy begin nou groter word. Kom, groot visse. Lekker geveg. Daar sê, maar dadelik, né, hier is hierdie twee stokke al weer uit. Ja. Blikskottel. Okay, dis nou in 15 minute twee visse en twee Daar is nou vis 4. Vier, daar sê. Maar hierdie ouetjie lyk beter. Onthou, dis nog die rocket stokke, dis om ons daai lamppale. O ja, ek het vir hom nou 'n klein deegie aangesit. Kom ons probeer daai deegie, man. Ek dink is 'n beter ouetjie. Ja, nou raak er die moeite werd. Vir my red op die bloekom tot. Met 'n banana tot. Bloekom en banana op die voerbal. Gedoop in die vla, maar ek het 'n wit garlic Duiwelstrek deeg. Duiwelstrek deegie ook aangesit. Ja, ek wil ook vir die ouens sê, hoorie, ek sien van die stroppe het 'n nommer 1 hoek en om te dink jy gaan nou twee ouens aansit tots, gaan nie heeltemal lekker werk nie, maar kyk net hier, het. Terwyl ons nou staan en praat, hierdie twee is nou net in en hier begin daai ou ook. So ek gooi vir hom op 'n asblikdeksel daarvoor wat natuurlik 'n mooi kol maak. Net 'n fotootjie van jou neem. Kyk maar. Weet jy wat het ek hier gedoen? Wat waai? Ek het 'n pineapple tot opgesit en voor hom 'n halwe koller tot Koller tot. met 'n garlic duiwelstrek deegie agter. En dit is 8:45 en dis al vis nommer 6. Ek kan dit nie glo nie. Ek het jou gister gesê, nee, ek wil nie Rietvlei toe kom nie. Hy's vol spesie hengelaars en hy's toe onder die karre. Sê kom ons kom vroeg. En die kans dat jy blank is goed. Maar ons het nog nooit met Totsie gehengel nie. So ek wil net weer 'n keer sê, die linkerkantste stokke wat so verskriklik aan die gang is, né? 'n Handvol ekstra bamboester by die voer gegooi. Maar nou kom die regterstokke by. Ons het hulle bietjie afgeskeep, want ons was so besig aan die ander kant. Ja, uit op hierdie halwe koller tot van jou. Wat sit jy hierso? Dan sit ek hier so 'n bietjie koller, net so 'n spuitjie, Okay. en dan sit ek 'n bietjie pineapple flora. Pineapple flora, okay. Ja. Ag, maar hy ruik hom lekker, né? En hy maak mooi. Hoorie, doop hom maar vir my ook in vlaapoeier asseblief. Nou, lyk my hulle hou van die pudding. Jep. Sit so half en half die deksel op as jy en dan kan jy hom lekker skud. Daar sy sit en dan skud jy hom lekker. Nee, hard nie, man. Nee. Daar sy, man. Fantasties. Genade, ons staan nog hierso. Ek is nog nie eers klaar met hierdie een in die vla nie toe. Koller tot. Toe hardloop daai ene. Ja, halwe koller tot. Dis weer die anys, hoor. O. Nee, is beter, hoor. Nee, ek kan. Daar sy, man. Rietvlei. Of hoe sê die manne? Die vlei. Yes, maar loop lekker. Dis 'n bietjie 'n beter visie. Jy sien, hy het 'n bietjie langer gelê, hè? En die groter visse lyk my kom nou nader. Kyk hoe lekker vat hy op. Hets. Kan jy sien daai klein geel mielietjies, né? En hy word absoluut sag vir die hande. Maar kyk hoe mooi vorm hy 'n bal met hierdie nuwe geel mielie, né? Natuurlik bietjie bombooster in. Dit is bombooster, maar nie so kwaai soos aan daai kant nie. Dan het jy weer 'n halwe koller tot Daar is hy. met 'n pineappel tot en 'n duiwelsdrek garlic deegie. Ja, en dan op die voerbal het 'n koller en 'n pineapple Pineapple. flora. Right, kom ons sit hom in sonder die vlapoeier hierdie keer. Ruby, Dis né? my Ruby wat ek so lief vir is. One spice cinnamon. Okay, nou ons Ruby is die van die min ouens wat 'n ander naam het, maar dit is maar 'n ding wat ek maak met cinnamon, bun spice en naaltjie. Daar het ek is Ruby pitte gemaak, so 'n bun spice pit met 'n garlic duiwelsdrek deegie en dan 'n bun spice tot voor. Okay. Laat ek vir jou die pitte wys. Hou hom net so, dan kan jy hom maar so wys. En dit wil ek net sê, jy weet, okay, ja. Daar is die pitte. Laat ek hom net bietjie skuif soontoe. Fokus nou 'n bietjie die kamera. Pitte. Lyk my nie of hy wil Hier is fokus. die tots, bun spice tots. Okay, daar is hy. Ook 'n rooi, né? Lekker Ja, mooi. en hier is my Ruby. Right. En hy het nou hierdie bietjie groter visie gevang, né? Ek het 'n bun spice pit met 'n bun spice tot en dan 'n bietjie Ruby op die voerbal. Okay, vat nou 'n bietjie langer, maar kyk daar, daarom 'n Mooi bietjie visie. beter visie. Dankie, man. So katspoegie koller. En dan lekker dik berry mix. En dan natuurlik, Riet. Waar o, daar is jou Vliegmure, vliegmure met jou halwe koller tot. koller.